My voorreg om met Rian Grobler te gesels, mediapersoonlikheid, regisseur, liedjie-skrywer. Jy behoort my eintlik te interview. Is, ons kan om. altyd om. Ek is ek is doodreg. Ek kan in daai rol inpas. <laughs> maar jy het 'n baie belangrike rede as ek hoekom jy vandag hier moet wees en met ons moet kom gesels. Jou eerste roman. Ja. Vertel. Ga je me op Philadelphia. Als je nou, hebt me gezegd... drie jaar terug, Rian, jij gaat een boek schrijven. En hij gaat uitgegeven worden. heb ik veel gelachen. Van het was niet op mijn innerlijst. Ik mm. um, heb het baai aan het droom gehad. Ik heb geweten dat ik kon schrijven. En Ik heb geweten dat ik mooi kon schrijven. Maar ik heb nooit gedacht... en my lewe sal ek hierdie kant sit en vir jou sê ek is 'n outeur van 'n boek nie. En toe sou sommer binne die eerste week die tweede bes die tweede, tweede beste verkoper, ja. Die tweede beste verkoper nie. Nie Jou Meyer wat my nog oorhaal <laughs> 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 nie. Maar jy gaan vir hom, jy gaan vir hom inhaal. Maar wat sonder nou te veel weg te gee? Wat dink jy is dit aan die storielyn van die boek wat het lesers aangetrek? Ek dink dit bevat definitief baie liefde mm. en daar's intrige in en dit lees maklik. Ek wou 'n boek skryf wat verskriklik baie maklik lees. Dit is nie jou normale literêre roman mm. of krim, 'n krimi nie. Ehm um, dis 'n boek wat jy kan optel, mm. jy kan hom lees, jy gaan die storie maklik kan volg, jy kan hom neersit, jy gaan weer kan optel en jy gaan gemaklik hierdie boek lees. Ek kom agter dat jy nie 'n woord verklap oor die karakter of selfs <laughs> ek kan so 'n bietjie vertel van die storielyn. Ek kan, die, kan so 'n ja. bietjie vertel. Dit gaan oor Regard Ditoy wat een Suid-Afrika se bekendste sanger was. Ja. Om hy het gesaam vir die musiekbedryf es weet ek baie daarvan en hy is intoe in 'n baie groot motorongeluk en verloor 'n baie groot gedeelte van sy gehoor. Toe kan hy nie meer sing nie. Toe besluit hy gaan nou in Philadelphia, die dorpie in die Weskaap, gaan hy van 'n nuwe lewe begin. En 16 jaar later het hy 'n butiekrestaurant en daar trek nuwe inwoners in, 'n dokter en sy vrou en sy kind, maar die die dominee op die dorp se dogter, Charlotte de Rie, Hmm. het vir hom ogies gemaak al van dit hy daar is. Jy sien en dit is net daar yes, waar die moeilikheid begin en daar moet ons dit stop dink. Nee. Ek ander gee ons te veel weg. Want nee, ek wou so. met jou praat oor die oorgang van liedjies skryf na boek skryf. Was dit vir jou 'n moeilike ding? Dit was vir my uitdaging geweest. Ek het ehm um, toe ek agter toe die mense agter gekom het ek kind skryf het. Hulle vir my op Facebook gevra, jy moet 'n boek skryf. Hmm. Maar ek het nie 'n klou gehad waar om te begin nie. En ehm um, toe skryf ek in vir die skryfnet kursus van Marula Media en net daarna toe moet jy besluit ek, ek moet nog 'n bietjie verder gaan. Ek skryf ek myself in by die SI Writes College en ek doen toe die gevorderde roman skryf kursus onder leiding van Elsa Winkler. En om daardie oorgang te, te maak van um radio TV na net skryf toe was my nie maklik nie. Um Elsa het vir my verskriklik baie geleer en uh, ek het ek het dit so lekker gevind. Dit was ja. so groot uitdaging. En daar is hy ook nuwe musiek op die horison. Ons kan nou nie daaroor praat nie, maar mense kan jou gaan soek op Facebook en die boek ja. kan hulle aanlyn koop. Aanlyn koop en al winkels Fantastisch. Nou, daar heet jullie dit. Liefde op Philadelphia.